Elmer, ek wil by jou hoor, wat beteken die Senwes Kersboom projek vir die maatskappy? Johan, ek dink dit beteken vir die maatskappy verskriklik baie, maar eintlik is dit vir die personeel. Die personeel van Senwes bied elke jaar vir die plaaslike gemeenskap, die kinders wat minder bevoordeel is en die gestremde mense, 'n ongelooflike Kerspartytjie aan. Groot beplanning gaan hier in. En ons natuurlik het ons baie steun van die plaaslike gemeenskap en bydraes van hulle gekry om hierdie ding 'n ongelooflike event te kan maak. Hala tu cuerpo alegría, Macarena, Macarena. Corneille, ek wil by jou hoor, hoekom doen Senwes hierdie Kersboom projek? Ja Johan, dis vir ons 'n voorreg om dit te doen. En ons betrokkenheid by die gemeenskap en veral van die wat minder bevoorreg is. Ons doen dit een keer 'n jaar. Dan kry ons al die mense in ons omgewing bymekaar, al die minder bevoorregtes, almal wat nie al die geleenthede van ons het nie, en ons treat hulle dan met 'n Kersfeespartytjie. Eso. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Hier is letterlik honderde behoeftiges wat hier rondhardloop, maar meer om ons oor die projek te vertel is die hooforganiseerder Elsabie van der Walt. Elsabie, hoe groot is die projek regtig? Aubrey, hier is so 590 kinders op hierdie stadium. Ons het begin met twee instansies. Ons is nou al by 9 instansies. So het nogal redelik goed gegaan nou en groot gegroei. Ons probeer maar vir die kinders entertainment reël, kos en koeldrank en dan natuurlik geskenke ook. En dan Elsabie, sê vir my laastens, toe ons hier verbygery het, het ek gesien Senwes in samewerking met Vennote. Hoe belangrik is borge? Borge is natuurlik baie belangrik. Ons is hier oor 52 borge wat hulle harte en hande oopgemaak het. So dis 'n baie groot liefdadigheidsprojek. Dit is baie lekker om deel te wees daarvan. Oh yeah.